'n Goeie kwalifikasie is ongetwyfeld 'n groot bate wat jou in 'n baie beter posisie plaas om 'n goeie pos los te slaan. Maar dit verg natuurlik harde werk en dit is waarom dit makliker is om kortpad te vat met 'n vervalste sertifikaat of om blaatant te lieg op jou CV. Navorsing dui daarop dat sowat 1 uit 5 van die kwalifikasies wat voorgehou word nie eg of die waarheid is nie. Verskeie hoë profiel gevalle is in die jongste tyd ontbloot, soos die vorige voorsitter van die SABC se raad, Ellen Chabalala, en Dr. Bello Jordan, 'n voormalige kabinetsminister. Sulke gevalle van alle soorte het in die afgelope 3 jaar na bewering tot 200% toegeneem. Kwalifikasies wat aangebied is van persone uit Afrika was in meer as 40% van die gevalle vals. Soms word sogenaamde kwalifikasies aangebied wat uitgereik is deur instansies met geen amptelike status nie. Ons praat in hierdie program oor hierdie onderduimsheid en wat gedoen kan word om dit te beveg. En dit is waaroor ons gesels net na die handelsnuus, so bly by ons. 'n Goeie kwalifikasie is ongetwyfeld 'n groot bate wat jou in 'n baie beter posisie plaas om 'n goeie pos los te slaan. Maar dit verg natuurlik harde werk en dit is waarom dit makliker is om kortpad te vat met 'n vervalste sertifikaat of om blaatant te lieg op jou CV. Navorsing dui daarop dat sowat 1 uit 5 van die kwalifikasies wat voorgehou word nie eg of die waarheid is nie. Verskeie hoë profiel gevalle is in die jongste tyd ontbloot, soos die vorige voorsitter van die SABC se raad, Ellen Chabalala, en Dr. Bello Jordan, 'n voormalige kabinetsminister. Sulke gevalle van alle soorte het in die afgelope 3 jaar na bewering tot 200% toegeneem. Kwalifikasies wat aangebied is van persone uit Afrika was in meer as 40% van die gevalle vals. Soms word sogenaamde kwalifikasies aangebied wat uitgereik is deur instansies met geen amptelike status nie. Ons praat in hierdie program oor hierdie onderduimsheid en wat gedoen kan word om dit te beveg. En dit is waaroor ons gesels net na die handelsnuus, so bly by ons. Welkom terug. Ons gesels oor vervalste kwalifikasies en daardie onderduimsheid gaan ons bespreek. En ons gaste is Ina van der Merwe van die verifikasiemaatskappy MIE en dan Tanya Koen. Sy is van die personeelagentskap Quest en dan het ons ook vir Joe Samuels, die bestuurshoof van die Suid-Afrikaanse kwalifikasieowerheid SAQA. So ek wil graag begin by Ina. Ina, verduidelik net vinnig vir ons, wat is die verskille wat mens skryf in die verskillende vervalsheid wat julle teekom? Ons het tegengekom dat daar is die erge leuns of onderduimsheid, soos wat jy net nou tereg genoem het, waar mense so ver gaan om sertifikate voor te hou. So met ander woorde, dis 'n vervalste stuk papier. Hy lyk baie van een of ander instansie. Van een of ander instansie. Hy het watermerk op, hy het 'n verhewe stempel op. Die gewone mannekrag of die hulpbronbestuurder sal dit glad nie kan sien as dis 'n oneg sertifikaat nie. En hoe kry mense dit reg om dit te doen? Jy gaan nou, daar's besighede wat spesialiseer daarin. Hulle ontwerp en hulle produseer sulke sertifikate. Ek weet van een. En alhoewel 'n hele bedrogspel is syndicaat. Ja, jy gaan nou 'n besigheid wat se naam is Print It All. En whatever jy wil hê, dit kan jy dalk kry. So dit is nou regtig ernstige vervalsing. Jy sit dit op papier. Die ander is meer waar jy die persoon net op sy CV sal aandui, hy het 'n graad. So hy gee nie 'n sertifikaat in as sulks nie, maar op sy aansoekvorm en of op sy CV sal hy sê hy het 'n BA graad of 'n BA. Of hy las 'n bietjie by, né? Dit is altyd hy sê hy het 'n meesters, maar tussentyd het hy net 'n BA voorgraad, of wat ook al. Ja, en is alles om homself te vervraai, om sy CV te vervraai of te versier, om dit te laat beter lyk. So hy het bybedoelings om as hy dit doen. En Tanya, wat kry hulle die meeste? Wie is dit wat dit doen? Byvoorbeeld, is dit jonger mense, matrieksertifikate, tersiêr of wat is dit? Die tendens, ongelukkig, is oor die hele spektrum. Die jonger mens weet, daar's die werkloosheid, wil bitter graag in die werksmark betree en raak dan redelik kreatief en oordryf prestasies op skool en vakke wat geneem is op universiteit, die deelname aan sosiale aktiwiteite byvoorbeeld op universiteit. En dan na 'n heel senior vlak sal hulle aandui dat hulle wel 'n bestuurder was, maar die omvang van verantwoordelikhede is ook oordryf. So dis die hele spektrum en dit is bekommerwekkend die toename, veral die afgelope 2-3 jaar.
In jou boeke, wat is die toename? Ons het gewoonlik 1 in 8. Mense het een of ander foutjie of 'n wit lintjie of soos hulle sê 'n oorsig gehad met sekere van die detail. En op die oomblik is dit tussen 1 tot 3 of 5. Uit 10 mense uit? Uit 5 sal ten minste 2 of 3 kreatief. So dit kan selfs meer as die helfte wees van diegene wat hulle sertifikate indien wat 'n liegstorie het van een of ander aard, ekskuus. En oor simbole en die tipe werk wat hulle gedoen het en die posisie van die werk en hoe lank hulle daar weg is. Hoe lank, jy weet, vir die redes hoekom hulle by die maatskappy weg is. So dit is ongelooflik. Dit is seker 'n groot probleem. As jy las 'n bietjie aan van hoekom jy weg is by die vorige ou, jy sê nie jy is in die pad gesteek nie. Ja, en selfs die datums, as jy sê ek was van 2002 tot 2003 en 2 of 3 maande kan ontsettend baie in 'n mens se lewe gebeur en hulle sal die datums net bietjie aanpas om in die meeste van die gevalle iets toe te smeer. So dit raak 'n spesialiteit om elke liewe detail op die CV onder die vergrootglas te sit. sit. Ek wil nou graag met julle gesels oor daardie proses, maar kom ons hoor net gou by Joe. Hy gaan 'n bietjie met ons Engels gesels, maar ek praat maar Afrikaans en vra julle het natuurlik instansies wat julle moet kyk dat hulle werklike instansies is wat grade aanbied. Wat is die probleem in Suid-Afrika? Kry jy dat daar instansies is wat regtig sommer net liegfabrieke is? Yeah, Freek, in fact, we do have a variety. Firstly, I want to say that you have those institutions providers who are fly-by-nights in your terms, hulle lieg net. Then you have legal institutions who offer qualifications that is not legal. So in other words, you can't really make a distinction, you know, if you are an ordinary person on the street. And therefore, it is quite important that, you know, that people do interact with individuals. And I'll say something about how they can actually identify which qualifications are not authorized to be offered by those legal institutions. Goed, ons gaan nou daarbij uitkom, maar as jy nou sê, dit is 'n geregistreerde instansie, maar hy bied dinge aan wat hy nie moet of kan nie. Net so. Waarna verwys jy? Ek verwys daarna dat, kyk, in Suid-Afrika kry jy instansies, hulle word, I mean, they are authorized to only offer particular qualifications. They can't offer anything that they want. They must have the authority to offer that qualification. So you then have the institution that offer qualifications that they're not authorized to offer. Goed, en dan moet ons miskien net bietjie internasionaal praat, want daar so is allerlei instansies wat ek kan vir jou 'n sertifikaat gee en sê, ek het 'n doktorsgraad in Bulgarië gekry of so iets. Sure. Maar wie weet of daardie instelling bestaan, 1 en 2 of hy gereken word of geregistreer is of erken word. Ja. Kyk, one of the things that we do, we look at international institutions. And we also offer the public in South Africa the service where if they want to study overseas, we will tell them which institutions are legitimate. And you do get what we call degree mills, that you can buy qualifications virtually in an hour, or you also get what we call now accreditation mills, where people say to you, I've obtained this particular qualification, and you can phone or you can contact this institution to verify that. In fact, that institution that verifies it is also you know, one that is unauthorized. So you have both degree mills and you have got accreditation mills. Goed, nou die proses. As jy wil ingaan op die geskiedenis van 'n persoon, hoe gaan jy te werk om agter te kom of dit nou waar of vals is? Wel, jy kyk definitief die sertifikaat word na jou gestuur, maar ons sal nie volgens die sertifikaat sê of dit reg of nie reg is nie. Ons gaan na die databasis toe waar al die mense wat wel grade bekom het of in die geval van matrieks deur Umalusi, ons gaan direk na daai bron toe en dit is waar jy dit verifieer. Jy moet nie dink as jy op 'n stuk papier kan kyk, jy weet hier het ek 'n hele leer van vervalste sertifikate dat jy in staat gaan wees om te sê dis reg of nie reg nie. Jy moet na die databasis gaan waar jy daai inligting kan kry. So afgesien van wat op die papier staan, moet dit bevestig word deur hulle en jy kontak hulle direk, né? Ja. En julle? In ons geval nooi ons hulle na ons kantore toe waar ons 'n onderhoud met hulle voer en met baie aandag deur die hele CV moet gaan en die datums dubbel seker maak, die redes en dan ons grootste bron van verifikasie is om die mense vir wie hulle gesê het hulle gewerk het
en in watter hoedanigheid om met hulle te gesels. Jy weet die verwysings wat ons neem. En dis ook interessant, hulle sal baie keer 'n mobiele nommer gee wat ons nie aanvaar nie, want jy weet nooit waar en wie die persoon is Maar jy kan enige plek in die wêreld so exactly. So ons sal altyd eers die maatskappy skakel met die ontvangsdame praat en net seker maak is Freek Robinson wel X en dan vra om deurgeskakel te word. So dit is vir ons die most powerful way wat ons... Goed. En dan Joe, net in jou geval, is daar behoorlike databasisse by al die instellings, by universiteite byvoorbeeld. Kom ons vat die geval van die voorsitter van die SABC Raad wat gesê het, nee, maar hierdie ouens daar so by Unisa wat moet kyk na die kwalifikasies en op die databasis, hulle is nou nie deskundiges nie, so wat weet hulle? Nee, kyk, ek dink daar is, oor die algemeen is daar goeie databasisse. Ek moet ook sê dat if one looks at the data in South Africa now, even if one talks about the matric or the grade 12 results, we have got good information from 1992 upwards. Pre-1992, you still find that things are in paper form and so on. So, but in general, after 92, the databases are fairly good. Elektronies, so dit is maklik om dit na te gaan. Vir enigeen, selfs ek wat nie deskundige is nie. Ja, nee. Goed so, baie dankie. En net hierna gaan ons 'n bietjie gesels oor oplossings en so bly by ons soos ons nou terug. Ons is terug en ons praat oor vervalste kwalifikasies en nou oor die oplossings. So kom ons begin by jou, Ina. So wat stel jy voor moet gebeur? Hoe kan mens hierdie probleem pak? Daar is maniere hoe ons dit kan doen. Nommer 1 is as ons leiers en senior mense wat in senior posisies, uitvoerende beamptes op rade dien, asseblief kan ophou jok oor hulle kwalifikasies, sodat ons 'n beter voorbeeld aan ons jong mense kan lewer. Jy het net nou tereg gesê, dis het met 200% opgegaan, negatiewe kwalifikasies wat op ons database is. So die leiers moet 'n voorbeeld stel, want ek sien aan die jongste syfers wat ek gekry het van die Gauteng provinsie byvoorbeeld, is daar aan hulle behuisingsafdeling 9 uit die 20 mense wat vervalste goeders aangebied het, dit is net, jy kan nie dit glo dit gebeur nie. Nee, so definitief daar moet 'n voorbeeld wees. Maatskappye moet nie eers dit oorweeg om te dink hulle kan iemand aanstel sonder om 'n kwalifikasie te laat verifieer deur die verskeie betroubare verifikasiemaatskappye wat daar is. En dan nommer 3 is dit baie belangrik dat as iemand uitgevang word dat hy gejok het oor sy kwalifikasie, dan moet daai persoon vervolg word. Dit is 'n kriminele oortreding. Hou julle 'n swartlys? Ek weet Joe is besig om 'n sogenaamde register by te woon en ek sal, jy weet, ek dink dit is baie belangrik en dat alle belanghebbendes deelneem aan so 'n register. Jy weet, ons het baie vervalsings waarvan ons weet, Joe het baie vervalsings waarvan hy weet. So ons beplan, hy beplan definitief en ek dink dit is 'n goeie idee dat ons almal deelneem aan so. So jy kry 'n reeks verneker. Ja, en so jy kan terug gaan na 'n database toe en sê, maar kyk, hierdie ou ken ons van ver af. Dis reg, ja. So dit sal baie sterk wees vir die omgewing en ek sê vir jou, dit gaan verhoed dat die mense so gemaklik en gereedelik jok op hulle CV's. En ruil julle byvoorbeeld inligting uit met ander personeelverenigings en so aan, of wat? Ons doen gewoonlik, soos jy sê, jy het 'n reeks oortreder en hulle gaan na meer as een instansie toe. So, jy weet, dit brand uit, hulle geluk op 'n stadium. En ek dink die belangrikste Freek is bedrog. En dit moet dienooreenkomstig vervolg word. Verlede jaar is daar net oor 1000 mense wat vervolg is in Suid-Afrika. So die erns van die saak, dink ek, het begin posvat. En mens kan selfs tronkstraf kry. Yes, en 'n kriminele rekord. Want die bedrog rondom dit, dat jy self so heeltemal wanvoorstel, is nie meer of minder bedrog as wat jy geld steel by iemand nie. So ek dink net die erns en soos Ina tereg gesê het, dat die openbare hoë profiel figure en wat met hulle gebeur as 'n gevolg van hulle leuns, die hele publiek moet bewus wees daarvan. Want jy het jong mense wat iets wil maak van hulle loopbane, wat iewers in die wêreld wil kom en hulle sien, dit is so maklik ek daarmee kan wegkom, so ek kan 2 ekstra vakke op my matrieksertifikaat sit. Hulle moet weet, dis onaanvaarbaar. Goed, en dan die register wat julle hou, sy het nou net vinnig daarna verwys, Ina, vertel ons 'n bietjie meer daarvan.
Well, Freek, let me say that the Minister of Higher Education and Training asked SAQA to investigate the setting up of a register of fraudulent qualifications. Now, the point is when one uses the word fraudulent, it's a serious matter. So what we're doing at the moment, we're looking at a number of legal issues that we need to sort out. For example, we can't as an institution declare a qualification fraudulent. It must be done by a court of law. So if we think about that, then the process then becomes quite a long process. So we are working through a number of the legal issues. So, and we will try and sort it out within the next few months and so on. So that is the one aspect, getting a register together. But also, as I said earlier, there are also institutions that is a problem. And so part of what we are trying to do is to inform the public about what they should be looking out for. And we have set up a helpline where people can phone in to SAQA to establish whether the institution is registered and whether they are actually authorized to deliver the qualifications. We are also saying to the public what they need to do is private institutions must have a registration number, and there's normally a registration certificate that the Department of Higher Education issues, and they must make sure that they look at that before they register with these institutions. Nou, as jy agterkom, daar is 'n instelling wat vals is en wat nou regtig sommer net 'n fly by night is, soos wat jy aanvanklik gesê het. Wat doen julle omtrent dit? Well, what we're doing, when we become aware of that, we then go to the police, make a case and get the police to investigate. In fact, we've got a whole forum where we work with the police and with the National Prosecuting Agency, and they then, go to those places and close them down and so on. Goed, maar net so ten slotte, hoekom gebeur al hierdie dinge? Hoekom is dit so dat dit toeneem? Is dit net omdat dit meer vervolg word of ons meer bewus word daarvan of wat? Ek het 'n goeie rasionaal daar, afgesien van die voorbeeld wat gestel word, huidiglik. Ek het gevind dat jong mense, die sogenaamde Y-generasie, het 'n ongeduldigheid in hulle persona en daai onmiddellike gratifikasie of onmiddellike bevrediging. So hulle wil nie gaan swat en dan uiteindelik hulle graad kry nie, hulle koop hom sommer. Ek dink weer die ouer, of sal ek sê die meer ervare mense, die baby boomers, hulle is weer het nie altyd die geleentheid gehad om te swat toe hulle jonk was nie. En nou voel hulle ek en myself nou hierdie kwalifikasie toe. So dit is my nogal, jy weet, as jy na daai tendens kyk, daar's baie waarheid daarin te sê. En natuurlik werkloosheid. Ons het gevoel dat die hoë werkloosheidssyfer en die tersame met dit die hoë intree level wat verwag word van die individue, noop die ou ook om te jok. So daar word gesê, hier is 'n posisie, maar jy moet wiskunde op matriek hê. Nou het hy nie. Nou verander hy daai tik of houtwerk na wiskunde, sodat hy kan aansoek doen vir die pos. En wat in julle ervaring is die redes? Ek stem 100% saam met Ina, maar die kompetisie is sterk. There's a war for talent. En die mense is deeglik bewus daarvan. Ek dink ons is in 'n bevoordeelde posisie as Staffing Solutions dat ons met hulle kan werk. En 'n groot deel van ons, as ons wel uitvind dat daar nou hierdie tipe van bedrog plaasgevind het, veral met die jonger mense, is ons praat met hulle en sê, dis nie 'n goeie manier om uit die blokke weg te kom nie. So jy probeer hulle op die regte pad lei? Ja, nee, ek dink ons het verantwoordelikheid teenoor dit, want as hulle sien dit is aanvaarbaar, hulle kom weg daarmee, dan letterlik hulle hele loopbaan vorentoe kan gekelder word. Ja, benadeel word. Ja. Maar ek dink dis die groot en ook vir die universiteite, die instansies, en selfs wiskunde, selfs al vervang jy nie tik, die wiskunde met tik nie, kan jy hoërgraad, as hulle hoërgraad dan maak jy dit nou hoërgraad as jy standaardgraad het. So dis daar ontsettend baie druk omdat die kompetisie ongelooflik sterk is, want daar is soveel mense wat in die mark is en 10-1 gelykstaande talentvol is en jy wil daai stukkie doen wat uitstaan. Dit is nie reg nie. Bedrog is bedrog. Goed, en dan Joe, dit moet seker vir julle 'n bietjie half aan die hart vat om te sê ons as beroep of ons as instellings word eintlik beswadder daardeur, want hierso is 'n ou wat sommer net sê hy het by ons 'n kwalifikasie gekry en tussentyd is dit glad nie so nie.
Yeah, look, I think the key thing from our point of view is, SAQA is responsible for looking at overall the education and training system. So what these kinds of things are doing, it's undermining that in a big way. And the credibility. And the credibility thereof. And so, we are looking at this very seriously, as we have said already. The register is one of it, but also we are looking at a number of other legal ways in which one can try to take us forward. Maar is jy dan oortuig daarvan dat die probleem is nou al so goed ontleed, ons weet wat dit is, nou kan ons dit pak en ons kan suksesvol daarmee wees? Ja, nee, I'm very confident about that. Goed, en julle? Is julle vol vertroue? Ja. Ek dink ons moet almal vol vertroue wees. Dit is erg wat Maar die bewustheid is minstens groter nou, né? Dit is definitief groter, baie 100% groter. Goed, en net so ten slotte, van jou Tanya, wat sê jy? Ek dink daar is, soos almal tereg gesê het, 'n akute bewuswording van die probleem. En mense begin nou besef, hulle gaan nie noodwendig wegkom daarmee nie. Want ons sal 'n kandidaat bel en sê, "Gits Freek, ons 'n bietjie gesels oor hierdie graad van jou." Wat hulle 'n bietjie fokus. Ja, wat dit die Myne het ek nie meer 'n probleem. so ja, nee, ek dink en die eerlikheid wat daarmee saamgaan van ons as 'n werwingsmaatskappy om te sê what you're busy doing is not good. En dan met eerlikheid aan elkeen van die personeelverenigings wees ook om seker te maak dat jy doen jou werk en dis jy vir mense sê, jy kan hierdie persoon aanstel, dan is dit reg. Dis waarop ons reputasie bou. Baie dankie en dankie aan ons gaste en kykers. Jy kan altyd aan ons skryf met kommentaar of voorstelle na robinson@aktueel.tv. Of jy kan ons kontak op Facebook of Twitter. Ja, op Twitter ook en ons kyk daarna en die adres daar is by Freek Robinson. Baie dankie. Dit was lekker